globalistiese heerskappy vanuit die premoderne tye, gesetel in tradisie en leer en waaragtige bygeloof, geanker en effektief bestuur deur postmoderne geeste, wat vernaam verklaar. Jou bydrae sal ons meet aan voorverligte idiome en mag jy staande bly, mag jy die balans versteur. Ons vergun dit jou, dat jy sal bydra, let wel by wyse van toevoeging, jou vertrek gerig volgens die begin waarvan ons die oorsprong peil, jou bestemming bepaal deur Joan en Brighton. Vrees nie jou hart en mens verstand, mensekind. Die waarheid is relatief en alles anders is subjektief. Sola scriptura, so sal jy dig.